Goeiedag, ek is Maurits van Heerden. Ek is die produkagronoom vir die oostelike gebiede, ek kan sê oos van die N1. Het is vandag vir my 'n voorreg om kortliks net ietsie te kan sê oor ons nuwe sojaboon kultivar P55T86. Ek wil net begin om te sê is 'n kultivar wat my baie beïndruk in die opsig van sy aanpasbaarheid, sy stabiliteit oor die areas en goed. Hy is nog nuut, maar wat ons nog wel optel is hy reageer nogal positief in die oostelike gedeeltes en sowel as in die weste, met ander woorde ten opsigte van die warm gebiede, koeler gebiede en selfs die matige gebiede. Maar ou moet jou nie flous deur daai 55 of 'n 5.5 wat hy aangee om te wees nie. Ons sien hy reageer tot hy kan 'n 5 of 5.1 wees in die warmer gebiede. En dan wil ek ook sê dit is 'n onbepaalde groeier. Ons pionier begin nou al hoe meer na die onbepaalde groeitipes kyk by sojabone. Wat my beïndruk ook met hierdie kultivar is sy peelhoogte. Dit begin nou al hoe meer optel, ons nuwe generasie of genetika wat inkom. Sy peelhoogte is baie mooi. Ek wil altyd gaan kyk dat dit bokant sê maar 14 centimeter is. Dit gaan nie net vir stroopdoeleindes nie. Hier het ek gou 'n plant uitgetrek. Jy kan sien ook hoe mooi hoog is hy. En dis ook vir my baie regop tipe plant, is nie 'n bos tipe nie. So dis my kultivar wat jy kan goed gebruik in besproeiing, nouerye, waar jy terwyl jy bietjie gaan kyk na jou bostipes, na bietjie na jou weierye, toe waar hierdie ene kan jy beweeg na jou nouerye toe. Ek sal hom aanbeveel op meer jou hoër potensiaal gronde, en ek dink is ook 'n kultivar wat jy nie sommer op die hoë plantpopulasies moet gebruik nie, alhoewel hy die agronomiese struktuur, kan ons sê, omdat hy regop groeiend is, laat jy hom wel 'n bietjie kan dikker plant. Maar soos wel kan eens kan sien hierso van sy sterk eienskappe, kyk sy pele, sy trossies is tot bo. Kan 'n ou sien hoeveel peeltjies hy maak. Wat ook 'n baie sterk eienskap is kan 'n ou sien, hy maak baie van hulle is so jy kan voel, het 3 pitte, en ek dink op hierdie stadium lyk dit of hy nog al 3 pitte per peel gaan deurtrek. Baie sterk eienskap. Staanvermoë baie goed, en ek dink veral deesdae wat 'n ou gaan kyk ook na is 'n springtraagheid van kultivars. Dis 'n kultivar met 'n baie baie sterk springtraagheid. Hy het goeie staanvermoë. Jy kan sien ook sy dik stam. Hy het die vermoë ook om baie mooi sytakke te kan vorm. En baie keer sit 'n ou ook 'n probleem met groen stam, wat eintlik nou baie ou se stroopproses kan benadeel. En wat is ook nog nie eintlik nog, is nog te nuut, wat ons hierdie seisoen sal bepaal is sy herstelvermoë. Na sê maar 'n haal of as daar skaap of iets in jou land gekom het. Maar dit wat ek nou al gesien het van hom hierdie seisoen en in die verlede seisoen is, ons het nog glad nie sulke probleme opgetel nie. Met ander woorde, hy pas baie goed in by ons pakket, en sy herstelvermoë op hierdie stadium is baie goed ten opsigte van enige probleem wat hy opgetel het deur die seisoen. Baie interessant ook hierso is 'n plant wat kan hoog word, maar hoogte is nie vir my relevant nie, want dit is maar gaan oor die plantdatums, die omgewing wat jy hom plant. So hy is vir my baie mooi planthoogte. Ou kan maar kyk hierso tussen 80 en 90 cm wat hy kan hoog word. En ek dink dis 'n kultivar wat ook baie geskik is vir besproeiing, en om natuurlik ook te kan gebruik in 'n pakket saam met ons vinniger of korter groeiseisoen kultivars, en so ook saam met ons langer groeier kultivars. Dis 'n kultivar wat op hierdie stadium, hy skakel in of hy pas in by die kan ek sê oostelike gedeelte soos Natal, Hoëveld, selfs die Oos-Vrystaat kom hy nou sterk deur en selfs in die westelike gebiede kom hy ook baie sterk deur. Baie keer sit hy ook en kyk, ja, hier word dit te koud of wat ook al. Wat ons nou wel gesien het ook van hom is hy kan redelik koue hanteer. So vir oostelike gebiede met koeler gronde en goede, dink ek kan hy hom definitief gebruik. So hy is nie so baie sensitief vir koel gronde nie. En op hierdie stadium ons gesien of vir die seisoene, hy pas baie goed aan oral. So ek sal sê een van ons kultivars op hierdie stadium wat nogal wys, hy het die opbrengspotensiaal, hy het baie sterk aanpasbaarheid en ook natuurlik stabiliteit ook. So sy aanwending kan regtig oral geskied. So ek dink is 'n kultivar wat ou definitief in jou pakket moet aanwend vir die toekoms. Baie dankie.